Kom ons raak stil voor die Here. Ek is die Here jou God, die Heilige van Israël, jou Heiland. Jy is kostelijk in my oë en hooggeacht. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word ryklik aan die geskenk van God onze Vader en van Jesus Christus ons Here deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Kom ons antwoord vanmorgen op die groet van de Here deur Psalm 18 saam te sing. Psalm 18, ons gaan die eerste en die negende vers saam sing. Ek het U hartlik lief, o Heer, U is my sterkte en verweer. Die Heer is my rots, my vesting sterk, my redding wat my heil bewerk. My rots, wanneer die stormwind huil, my skild, die weerkracht van my heil. My vesting op die bergkraans stuil, by wie ek vas en veilig skuil. Vers 1 en vers 9 van Psalm 19. Gesang 66, die eerste vers. Gesang 66 vers 1, terwijl ons net so gaan bly sit. Ons luister vanmôre na die Here se wet, soos wat ons die samenvatting daarvan opgeteken vind in Matteus 22. Vanaf die 34ste vers. En toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader. En een van hulle, een wetgeleerde, het een vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jezus antwoord om, Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste
en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan, jij moet jou naaste lief hê, soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Wat met de ware berouw en een oprechte geloof hulle toevlug neem tot ons enigste verlosser en zaligmaker, wat ons eerste lief gehad het, Jezus Christus. En elkeen wat zijn schuld en liefdeloze optreden in de naam van Jezus Christus voor die Vader beleid, aan hulle verkondigt die woord vergifnis van zonde. Maar wanneer ons een liefdeloze optreden volhard en voortgaan om God in ons naaste te haat, door die manier waarop ons leven, dan moet ons ook die toren en die straf van God verwachten, want hij zei in 1 Johannes 4 vers 8, hij wat niet lief het nie, het God niet geken, want God is liefde. Geliefdes, kom ons belei nou ons geloof in die drie enige God. Ik kan staan en dan spreek die geloofsbelijdenis van Nicea soos volg in die hartsaal. Ek glo in een God, die almachtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlijke en onsienlijke dinge. En ek glo in een Here, Jezus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle eeuwen, God uit God, licht uit licht, waarachtige God uit waarachtige God, gebore nie gemaakt nie, van diezelfde wezen met die Vader, door wie alle dingen gemaakt is. Wat terwille van ons mensen in ons zaligheid neergekomen uit die hemel, en vlees geword het dier die Heilige Geest uit die maagd Maria, en een mens geword het, ook voor ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei en begraven is, en op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het naar die hemel, wat sit aan die rechterhand van die Vader, en wat weer zal komen met heerlijkheid om te oordeel die levende en die dode, wie zijn rijk geen einde zal heen. En ek glo in die Heilige Geest, wat Here is en wat levend maak, wat van die Vader en van die Seun uitgaan, en wat samen die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gesprek het deur die profete. Ek glo aan een Heilige, algemene en apostoliese kerk. Ek belei een doop tot vergifnis van sondes, en ek verwag die opstanding van die dode en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ek kan sit.
Geliefdes, ek kan die woord van die Here vanmôre oopmaak by Johannes hoofstuk 13. Johannes 13, ons gaan vanaf die 31ste tot die 38ste vers saam lees vanoggend. Johannes 13, ons lees vanaf die 31ste vers. En toe hy buiten was, sê Jesus, nou is die Seun van die mens verheerlik, en God in hom verheerlik. As God in hom verheerlik is, sal God hom ook in homself verheerlik, en hy sal hom dadelijk verheerlik. My kinders, nog een klein tydjie is ek by julle. Julle sal my soek, en soos ek vir die Jode gesê, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. So sê ek nou ook vir julle. Een nieuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal elkeen weet, dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Simon Petrus sê vir hom, Here, waar gaan jy heen? Jesus antwoord hom, waar ek heen gaan, kan jy my nou nie volg nie, maar later sal jy my volg. Petrus sê vir hom, Here, waarom kan ek jy nie nou volg nie? Ek sal my lewe vir jy gee. Jesus antwoord hom, jy sal jou lewe vir my gee? Voorwaar, ek sê vir jou, die haan sal sekerlik nie kraai, voordat jy my 3 maal verloon het nie. Dit is die woord van die Here. Geliefdes, ons tekstvers by die bediening van die woord vanoggend is vers 34. Een nieuwe gebod gee ek vir julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Kom ons verenig in gebed. Kom, laat ons neerbuig en aanbid. Laat ons kniel voor die God wat ons gemaak het. Ons is die kudde van sy weide en die skape van sy hand. Vader, u het 'n duur prys betaal sodat ons u kinders kan wees. Sodat ons u ons Vader kan noem. Ja, u het u seun Jesus Christus gestuur omdat u ons eerste lief gehad het. Nog voordat ons ons skuld kon bely, nog voordat ons iets goeds kon doen, toe ons nog in patetiese vyeblaar klere gekleed was, het u, Here Jesus, na hierdie aarde gekom, om vir ons te sterf, toe ons nog sondaars was. En juist omdat u ons so met so 'n onbeskryflike groot liefde lief het, daarom kon ons ook vanmôre sing, ek het u hartlik lief, o Heer. Want u is my sterkte en my verweer. U is die een wat my red. U is die een wat my versorg en my bewaar. U is die een wat ons inderdaad uit die klauwe van die Satan en die dood gered het, van 'n liefdelose bestaan, sodat ons harte nou gevul kan wees met u Gees en met die liefde van Christus. Daarom wil ons vanmôre bely, Here, ons het u lief.
uit ons harte uit het ons U lief. Ons wil U naam groot maak en ons wil U verheerlik en ons wil dit van die hoogste daktoppe af uitskreeu en basyn, dat ons U lief het en dat U koning van ons lewens is. Maar ons moet ook vanmorgen bely dat ons liefde vir U nie altyd sigbaar is soos wat ons veronderstel is om ons liefde sigbaar te maak nie. Dat het partykeer maar verskuil is. En daarom vra ons Here dat U vanmorgen alle liefdelose gedagtes uit ons harte uit sal verwyder, sodat ons ook ingestel kan wees op hierdie verhouding waarin ons met U staan en ingestel kan wees op die boodskap wat U vanmorgen vir ons elkeen het. Want wanneer daar liefde vir U in ons harte is, soos wat die Heilige Gees dit daar verwek, dan sal daar ook by ons begeerte wees om te luister na wat U Gees aan die gemeente sê. Dit bid ons in Jesus Christus se naam. Amen. Een nieuwe gebod gee ek aan julle, dat julle mekaar moet lief hê. Dat is baie min mense, broers en sisters. Maak nie saak van wat agtergrond of selfs van wat geloof jy is, wat nie met hierdie opdrag sal assosieer. Die probleem is echter dat ons hierdie uitspraak en in die besonder die begrip liefde, net soos baie ander uitsprake en begrippe in die Bybel, as 'n ongekwalifiseerde uitspraak beskou. En wanneer ons dit doen, dan eindig ons dikwels met 'n liefdelose liefde, wat glad nie is wat Christus bedoel het, toe hy hierdie opdrag vir ons gegee het. Wat bedoel ons daarmee, dat mense die opdrag om mekaar lief te hê, as iets ongekwalifiseerd sien? Wanneer 'n juffrou vir 'n kind 'n opdrag gee om 'n huisie te teken, dan is so 'n opdrag gewoonlik 'n ongekwalifiseerde opdrag. Daardie kind kan gaan, kan enige huisie teken, kan groot huisie teken, 'n klein huisie teken, kan 'n plaashuis teken, kan 'n dorpshuis teken, kan 'n dubbelverdieping huis teken. Daai kind kan daai huis teken soos hy wil, want die juffrou het gesê, hy moet 'n huis teken. Dis 'n ongekwalifiseerde opdrag. Maar daardie opdrag sou 'n gekwalifiseerde opdrag gewees het as die juffrou sê, teken vir my 'n rooi baksteenhuis. Dan kan die kind nie sy huis enige kleur maak en dink, hy was gehoorsaam aan die opdrag, of hy die opdrag voltooi nie. Ons sien baie keer die Here Jesus se opdrag om mekaar lief te hê, as iets waaraan ons self die inhoud kan gee. Amper soos 'n leeglas, Christus se opdrag om mekaar lief te hê, soos hierdie leeglas, en Jesus sê vir ons, gaan maak hom maar vol met wat jy dink in hom hoort. En dit sal nog steeds liefde bly. En dan gebeur dit dikwels dat mense, selfs kerkmense, daaraan 'n inhoud gee wat vreemd is aan die Bybelse boodskap. Die eerste fout wat ons maak is om te dink om mekaar lief te hê, beteken ek moet een of ander gevoel teenoor iemand hê. As ek dus nie van iemand hou nie, of ek het daardie, hoef ek nie daardie persoon lief te hê, want ek voel niks vir hom en haar nie. As ek na so 'n persoon kyk, al wat ek voel is partykeer 'n ongemak en 'n geïrriteerdheid die binnekant my, daarom hoef ek nie so iemand lief te hê. Ja, ons gee baie keer 'n selfsugtige inhoud aan liefde, wanneer ons byvoorbeeld redeneer,
Ek is nie bereid om hierdie vriend of vriendin van mij aan te spreek oor hulle onbybelse optrede nie, want ek is nie bereid om hulle vriendskap te verloor. Baie mense sal sê, dis onselfsugtig, maar dis selfsugtig, broers en sisters, want jou vriendskap met hierdie persoon is vir jou belangriker as om hierdie persoon tereg te wys in liefde. Dan maak ons mos die opdracht selfsugtig en selfgesentreerd. Die nodig hier is echter vandag om die begrip liefde te beskryf met die term verdraagsaamheid. Iemand het een keer vir my gesê dat hy reken die lewe sal 'n baie beter plek wees indien alle mense net so 'n bietjie meer verdraagsaam teenoor mekaar kan wees. Maar nou bedoel ons allemaal ook nie altyd dieselfde wanneer ons die woord verdraagsaamheid gebruik nie. Met verdraagsaamheid bedoel ons natuurlijk klomp verskillende goed. En daar is verskillende vorme daarvan. As jy bijvoorbeeld vir jou kind sê, ek keer nie jou leefwyse goed nie, omdat jy besluit het om voor die huwelik, saam met jou ou of jou meisie, in te trek en saam met hulle te slaap, maar my kind, ek het nog steeds vir jou lief, dan is dit 'n vorm van verdraagsaamheid. Maar baie mense sal vir jou sê, jy is besig om jouself te weerspreek. Hoe kan jy aan die een kant veroordeling teenoor jou kind optree, maar aan die ander kant, terselfde tyd vir jou kind sê, ek het jou lief. Sien geliefdes, ons het gelyk aan tekens gaan plaas tussen Christusse liefde in uitdrukking soos verdraagsaamheid en onvoorwaardelike aanvaarding. Volgens die samelewing waarvan ons deel is, behoort ons mekaar te aanvaar net soos wat ons is. En die bedoeling daarmee is dat ons mekaar kritiekloos sal aanvaar. Indien jy enige vorm van kritiek teen wie ook al uitspreek, dan word jy gebrandmerk as 'n liefdelose mens, as iemand wat veroordelend is, as iemand wat nie derwaag om homself 'n Christen te noem nie. Hierdie siening van Christelike liefde beïnvloed ons baie meer as wat ons baie keer wil toegee. As ouers is ons gewoonlik geneig om te sê, ek wil graag my kinders onvoorwaardelik lief hê. Dit is so 'n mooi sinnetjie om te gebruik en dit gryp my so in my ouer hart om te kan sê, ek het my kinders onvoorwaardelik lief. Maar ons is al so beïnvloed deur wat dit beteken om mekaar onvoorwaardelik lief te hê, dat ons reken, ons het slegs ons kinders onvoorwaardelik lief, wanneer ons hulle nooit kritiseer, nooit teregwys, nooit aanspreek oor enige iets nie. Ek het hulle slegs onvoorwaardelik lief, wanneer ek alles wat hulle doen, alles wat hulle sê, maar net blindelings aanvaar. Dit is hoe die wêreld onvoorwaardelike liefde sien. Uiteindelik het ons nie meer vrymoedigheid om ons kinders tereg te wys oor die televisieprogramme wat hulle kyk, die TV-speletjies wat hulle speel, die vriende waarmee hulle omgaan, die gewoontes wat hulle aanleer nie. Want hoe durf ek dit doen as ek wil sê, ek het my kind onvoorwaardelik lief? En uiteindelik, broers en susters, raak ons profetiese stem stil. Want wie is ek nou eintlik om vir enige iemand enige iets te kan sê oor dit wat hy doen? Wie is ek om vir iemand te sê, hy is nie reg in sy optrede nie? Dit is mos liefdeloos. Wie is ek om vir iemand anders te sê, dit wat jy glo is nie die waarheid nie? As jy aan hom so te glo, gaan jy hel toe. Jy sal nie gered word nie. Want volgens die moderne standaarde is dit onverdraagsaam en liefdeloos. Ja, vra maar vir u kinders, hulle word vandag op die skool geleer dat dit is hoe verdraagsaamheid lyk. Jy mag nie sê die Christelike godsdienst is die enigste ware godsdienst nie.
Want wie is jij om te zeggen, die ouwens wat in Islam geloof, wat moslims is, of die ouwens wat boeddhisten is, het niet ook die waarheid nie? Wanneer ons christelijke liefde op zo'n wijze verstaan, dan eindig ons uiteindelijk met een liefdeloze liefde, wat eindelijk mensense levens vernietig. Ons dink is liefde, ons dink ons bewys dit aan mekaar wat Christus ons hier die opdracht gee, maar eindelijk is ons bezig om mekaar te vernietig. Want volgens hierdie soort liefde is het beter om iemand verloren te laten gaan als om hom te waarschuwen. Kom ons illustreer dit met een voorbeeld. Indien ons christelijke liefde sien als iets wat my behoeftes en belangen voorop stel, as onvoorwaardelijke, kritiekloze aanvaarding, en my beste vriend kom by my, en ek kom achter, hy is bezig om dwelms te gebruik, dan gaan ek dalk soos volg redeneer. Eerstens gaan ek nie gemakkelijk daarmee wees, om vir hom te sê, hierdie leefwyse van hom is gevaarlik, hierdie leefwyse kan hom vernietig, hierdie leefwyse kan sy dood beteken. Want ek gaan sê, weet jy, jou vriendskap is vir my belangriker. Ek wil jou eerder as vriend bou. Ek gaan nie vir jou iets sê nie. My selfsugtige behoefte en afhankelijkheid van sy vriendskap gaan vir my belangriker wees as om hom recht te help. Verder gaan ek ook nie gemakkelijk daarmee wees om hom aan te spreek oor sy optrede nie, want ek gaan redeneer, ek mag nie oordeel nie. As dwelms vir hom werk, wie is ek of om te sê, dit is verkeerd? Ek kan ons nie besluit, my uitkyk op die lewe is meer reg as sy uitkyk op die lewe nie. Want dan is ek eintlik liefdeloos teenoor hom. En uiteindelik sterf daardie vriend van my aan 'n oordosis dwelms. Maar ek troos my daarom daaraan. Ek het hom so lief gehad. Die waarheid is echter dat het een liefdelose liefde was. Want my sogenaamde liefdevolle optrede was verantwoordelik vir sy dood. Op 'n indirekte wyse. Dit is dus nodig dat ons nie hier die opdracht van Christus om mekaar lief te hê, van buiten af sal vul met ons eie veronderstellings van hoe hierdie liefde behoort te lyk nie. Want broers en sisters, as ons mooi luister na die opdracht van die Here Jesus hier in Johannes 13, dan sal ons hoor, dit is nie 'n ongekwalifiseerde opdracht nie. Vers 34 bevat nie net die opdracht, julle moet mekaar lief hê. Ons sal vers 34 verkeerd verstaan indien ons nie die res van die vers ook lees nie. 'N nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Nou daar hou die meeste ouens baie keer op met lees. Maar dan kom die kwalifikasie. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Die Heere Jesus kwalificeer baie duidelik wat hy bedoel met liefde. Hy sê beslis nie vir ons, dat ons maar kan besluit hoe daar die liefde behoort te lyk nie. Verduidelik vir ons wat hy bedoel. As julle mekaar lief het, moet julle mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Nou as ons dis wil weet hoe moet daar die liefde lyk, geliefdes, is dit nodig dat ons die manier waarop Christus ons lief gehad het, sal bestudeer. En dan sal ek weet hoe ek ook my naaste moet lief hê. In die eerste plek was Christus se liefde 'n berekende liefde gewees. Dit beteken, sy liefde vir ons is baie meer as net 'n gevoel. Want om die waarheid te sê, God het nie baie lekker vir ons gevoel, as ons dit so wil uitdruk, toe die Here Jesus na die aarde toe gekom het, want ons is sondaars. Ons vertoor in die Here en ons sondes.
Godse liefde voor ons is niet noodwendig gesetel in sy gevoel teenoor ons nie, maar dis 'n doelbewuste keuse wat Jezus Christus gemaakt het om ons lief te hê. Dis 'n berekende liefde. Hy het besluit, ek wil julle lief hê. Hy het gekies om ons lief te hê. Hy het gekies om sy lewe vir ons te gee. Hy het gekies om vir ons te sterf, al verdien ons dit nie. Dieselfde bewyse behoort ek dus ook dageliks 'n keuse te maak om my naaste, of my man, of my vrou, of my ouers, of medegelowiges lief te hê, al hou ek nie altyd evenveel van almal. Want Christus se liefde was 'n berekende liefde en daarom behoort myne ook so te lyk. Christus se liefde is in die tweede plek 'n onselfsugtige liefde, geliefdes. Inteendeel, ons kan dit beskryf as 'n alles opofferende liefde. Dit het nooit vir die Here Jesus oor homself gegaan nie. Hy wat in die regterhand van die Vader gesit het, hy wat 'n ereposisie gehad het, hy om wie se troon die engele elke dag kom staan het en gesing het, heilig, heilig, heilig is die Here. Hy was bereid om soos een van ons te word. Hy wat deur sy eie mense misken is toe hy op aarde was, was nog steeds bereid om met sy lewe te betaal vir ondankbare mense, vir mense wat hom eintlik nie wou gehad het nie. Hy wat sonder sonde was, was bereid om deur die Vader as 'n sondaar hanteer te word, omdat hy ons sondes op sy skouers geneem het, sodat ons kan lewe. Is ons bereid om so lief te hê? Alles opofferend lief te hê? As dinge fout gaan in ons huwelike, is ons bereid om alles op te offer en in die stryd te werk ter wille van die liefde van my huweliksmaat? Hou ons maar aan om voorwaardes te stel. As dinge tussen my en 'n vriend nie reg is nie, is ek bereid om my eie eer op te offer, al voel ek, hy het baie meer aandeel gehad in hierdie onenigheid tussen ons, maar as ek bereid om my eie eer op te offer en prys te gee en te sê, ek gaan na jou toe, want hier kom ek by die altaar, en ek wil nagmaal gebruik, maar ek besef, jy het iets teen my, ek gaan na jou toe, en ons gaan sorteer hierdie saak uit. Trek ons nie maar dikwels 'n streep en sê, tot hier toe en nie verder nie. Ek laat nie so met my liefde mors nie. Stel ons nie maar dikwels perke aan ons liefde nie. Is dit nie precies wat ons doen as ons redeneer, ek is net goed of net lief vir my eie mense nie? Uiteindelik, broers en susters, kan ons Christus se liefde ook as 'n reddende liefde beskryf. Eerstens 'n berekende liefde. Daarna 'n selfopofferende liefde. Maar uiteindelik ook 'n reddende liefde. En daarmee bedoel ons dat die doel en die fokus van Christus se liefdesoptrede nog altyd die redding van sondaar mense was. Elke daad, elke woord wat die Here Jesus gespreek het hier op aarde, is gemik daarop om die mens van die sonde en die dood te red. Daarom het die Here Jesus nooit doekies omgedraai nie. Hy begin sommer sy bediening op die aarde met 'n baie onverdraagsame uitspraak wanneer hy sê, "Bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom." Hy het nie stil gebly ter wille van mense se aanvaarding nie. Die Here Jesus het sonde gereeld by die naam genoem. En soms het sy liefdevolle optrede geklap soos die sweephoue in die tempel, toe hy die duiweverkopers en die handelaars uit die tempel uitgedryf het. Die Here Jesus was nie skaam om vir iemand te sê,
jy is skynheilig nie, of skelm, of ongelowig nie. Wee julle geveinsdes. Het hy nie op 'n keer die fariseers beskryf as 'n adder geslag nie? Het hy nie na hulle verwys en gesê, julle is soos wit gepleisterde grafte, van buite af mooi, maar van binnenkant af vol doodsbeenderen nie? As die Here Jesus vandag sou geleef het, sou sy optrede sekerlik nie sosiaal aanvaardbaar gewees het nie. Die samelewing waar ons vandag leef, sou gesê, hierdie Jesus is onverdraagsaam, soek hom nie, hy is liefdeloos. Want hy voldoen nie aan ons standaarde van liefde nie. Maar die Here Jesus kon nie stil bly, terwille van mense se ondergang nie. Die Here Jesus kon dit nie maar net los, dat iemand in sy sondes voortleef, en uiteindelik vernietig word deur sy sondes, en dan sê hy niks nie. Hy het die sonde ontbloot, terwille van die redding van die sondaar. Ons liefde vir mekaar, behoort dus ook 'n liefde te wees, wat op mekaar se redding gefokus is. Ja, ons is soms lief om reguit te praat en skerp te wees teenoor mekaar. Ons gebruik ook partykeer die woorde van die Here Jesus. Jy skyn heilig, jy skelm, jy's agterbaks, jy's kinder. Maar nie omdat ons altyd daardeur ons naaste wil red nie. Ons is byvoorbeeld baie vinnig om iemand se foute uit te wys, maar dalk eerder om tussen ander mense te verklein nie. Dit het die Here Jesus nooit gedoen. Wanneer ons fokus egter die redding van ons naaste is, dan sal ons motiewe ook suiwer wees. Die opdrag om mekaar lief te hê, het nog nooit beteken dat ons moet stil bly oor mekaar se foute. Baie mense redeneer, maar dit is nie my plek om iets te sê as ek sien daar is iets fout nie. Ek is nie my broeder se oppasser nie. En dan klink ons soos Kain. Toe die Here vir hom gevra het, waar is jou broer? Die teendeel is eerder waar. Hy wat stil bly en niks sê nie, is eerder besig om sy naaste te haat as om hom lief te hê. Hoor net wat sê die woord vir ons. Esegiel 3 vers 18. As ek aan die goddelose sê, dis nou die Here wat aan die woord is, as ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe. Die Here praat nou hier met die profete en die volk Israel en hy sê, en jy waarskie hom nie en spreek nie om die goddelose vir sy goddelose weg te waarskie om hom in die lewe te hou nie, dan sal hy die goddelose deur sy ongeregtigheid sterwe, maar sy bloed sal ek van jou hand eis. Sal sy bloed van jou hand eis. Ons kan dit prakties maak. As ek sien, daar is fout in mense se verhoudings, ouers en kinders se verhoudings, en ek bly stil daaroor, en daardie ouers en kinders praat nooit weer met mekaar, en ek het geweet daar's fout en ek het niks gesê nie, dan gaan die Here vir my sê, daardie gebroke verhouding is jou skuld. Jy het geweet, jy het niks gesê nie. As ek sien daar is fout in iemand anders te sê huwelik, en ek sê niks daaroor nie, dan gaan die Here die bloed van my hande eis. Hy gaan daai huwelik van my hande eis. Efesiërs 5 vers 11 sê, en hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. 1 Timoteus 5 vers 20, bestraf die wat sondig in die teenwoordigheid van almal, sodat ook die ander kan vrees. Juist daarom behoort die kerk ook nooit die tug af te skeep nie. Wanneer ons na hierdie verduideliking van die Here Jesus luister, geliefdes, dan weet ons ons skiet tekort. Dan voel ons nie altyd opgewasse om mekaar lief te hê,
soos Christus ons lief gehad het nie. Toch kom herinner hy ons vanochtend dat hy ons toegerus het om aan hierdie boodskap gehoorzaam te wees, hierdie opdracht wat hy vir ons gee. Die Heere Jezus is in hierdie gedeelte bezig met een van sy afscheidsgesprekke, kort voordat hy sou sterf met sy disciples. Judas het hom so pas verraai, Judas het so pas die vertrek verlaat nadat hy uitgewys is as die een wat die Heere Jezus sal verraai. En dan sê die Heere Jezus in vers 31 dat die tyd aangebreek het dat God verheerlik sal word. En daarmee bedoel hy, die tyd het gekom dat ek moet sterf. Want deur sy dood aan die kruis het die Heere Jezus God verheerlik, aangesien hy volmaak gehoorsaam was aan sy opdracht van die Vader om vir sondaar mense te kom sterwe. Deur sy gehoorsaamheid aan die Vader en sy liefde vir sondaar mense is God verheerlik deur Christus' optrede. In vers 33 sê hy nou vir die disciples, hy sê waar ek nou heen gaan, kan julle my nie nou volg nie. Petrus wil dadelijk weet, maar waarheen is jou pad, Here? Want sê hy, ek sal u tot die dood toe volg. Dan antwoord die Here Jezus om op een baie interessante manier in vers 36. Hy sê, waar ek heen gaan, kan jy my nou nie volg nie. Maar later sal jy my volg. Wat sê Jezus eintlik vir Petrus? Sê Petrus, jy is nog nie gereed om my te volg nie. Jy sê jy sal my volg tot die dood toe, maar jy is nog nie reg daarvoor nie. Jy is nog nie heeltemal toegerus daarvoor nie. Ek moet eers heen gaan, ek moet eers sterf, ek moet eers die Vader verheerlik deur my kruis dood. Ek moet eers hierdie daad van liefde voltooi. Ek moet eers vir jou wys wat beteken ware liefde. Dan sal jy in staat wees om my so te volg. En hoe waar is hierdie woorde van die Heere Jezus die geliefd is? Voor Jezus Christus se kruisdood, voordat hy gesterf het, voordat Petrus gesien het, hoe lyk liefde, het die Heere Jezus drie keer verloor. En hy kon hom nie volg. Hy kon hom nie lief hê, hy kon nie Christus se opdrag nakom. Sy liefde was nog nie volkome nie. Maar na Christus se kruisdood het Petrus verander. Sodat die Heere Jezus hom drie keer vra, Petrus, het jy my lief? Het jy my waarlik lief? Dat Petrus selfs bewoor raak en sê, Heere, jy weet dat ek jy lief het. Want daar het iets met hom gebeur. Toe hy die liefdesoffer van Christus aan die kruis aanskou, het die Heilige Gees sy hart verander, sodat hy uiteindelik bereid was om die Heere Jezus so te volg, dat hy ook 'n marteldood gesterf het, ter wille van sy liefde vir Christus. En daarin lê ook ons toerusting om mekaar lief te hê, soos Christus ons lief gehad het. Broers en susters, voordat jy nie die liefdesdaad van Christus aan die kruis op Golgotha en die impak daarvan in jou lewe beleef het nie, sal jy nog nie in staat wees om Christus lief te hê en jou naaste soos jouself. Indien jy dit egter beleef het, indien sy liefde jou regtig aan die hart gegryp het, dan sal die Gees jou verander en in staat stel om waarlik ook jou naaste lief te hê, soos Christus jou lief gehad het. Lieve broer en suster, die opdracht om mekaar lief te hê, is nie 'n ongekwalifiseerde opdracht nie. Soos Christus ons lief het, so behoort ons ook mekaar lief te hê. En daar die liefde is alleen moontlik, wanneer die grootste liefdesoffer van alle tye jou hart geruk het. Johannes herinner ons in 1 Johannes 4, geliefdes,
Laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat lief het, is uit God geboren. Amen. Kom ons bid. Heere onze God, partykeer staan ons stom geslaan wanneer ons oor die liefde nadink. Want die grootsheid en die omvang van die liefde word in een sekere sin eerst voor ons duidelijk wanneer ons na ons eie levens kyk. Wanneer ons besef ons is sondaar. Ons is vijanden van God. Ons wil met God niks te doen hê. En toch het hy ons lief. Toch sorg hy nog steeds elke dag vir ons. Geef vir ons kos en kleren en een dak oor ons kop en een werk. Geef vir ons kinders. Geef vir ons ween. Laat hy die seisoene verander. Ja, u stort u seëninge en die liefde selfs uit oor hulle wat nie glo nie. Daarin sien ons iets van die ware karakter van liefde. Maar dankie Here vir Here Jesus dat u na hierdie aarde gekom het en dat u deur u lewe en deur u offer aan die kruis op Golgotha vir ons kom wys het, so lyk dit, as jy waarlik lief het. Daarom wil ons die liefde besing, wil ons die groot maak en wil ons die eer, deur ook mekaar lief te hê. Maar Vader, ons moet bely vanmôre dat ons dikwels 'n eie inhoud aan hierdie liefde gee, dat ons voorwaarde stel oor, wanneer sal ons mekaar lief hê soos wat u van ons vra, dat ons kwalificeer en sê, dit is hoe ons mekaar sal lief hê. Dit is nou nie heeltemal hoe u in u woord vra nie, maar dit is daarom naby genoeg. Dat ons ons eie inhoud kom gee aan iets waaraan u self 'n inhoud gegee het. Wil u ons lei, Here, wil u ons bevry deur u gees van 'n liefdelose liefde, wat eerder vernietig is, wat het red. Wil u gee, Here, dat ons mekaar so sal lief hê, dat dit elke dag een wilsbesluit is wat ons sal neem om dit te doen, dat ons bereid sal wees, gedryf deur die voorbeeld van Christus en die offer wat u gebring het, om ook mekaar self opofferend lief te hê. Maar wil u, o Heilige Gees, so in ons harte kom werk, dat die fokus van ons liefde altyd gemik sal wees op die redding van my naaste. Dat ons die ewige toekoms in gedagte sal hou. Vader, wil u ons uitstuur vandag in die gemeenskap waarin ons leef, in die werke waarin ons staan, in die verhoudings waarin elkeen van ons is, in die skole waar ons is, en wil u vir ons toerus deur die Heilige Gees met hierdie liefde, dat hierdie liefde ook in ons lewe sigbaar sal word, sodat mense ook na hierdie liefde sal kan kyk en kan sê op grond van hierdie liefde, ons is kinders van die Here. En dit is wat u vir ons gesê het. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Vader, ons bid vir hierdie week wat vir ons voorlê. U ken elkeen van ons omstandighede. U weet wie almal siek is, wie in die hospitale is. U weet wie swaar kry, wie alleenig is, wie verlang na geliefdes wat hulle aan die dood moes afstaan in die afgelope tyd. U weet waar daar gebroke verhoudings is. Maar ons dien 'n almagtige God
in wie se hande die lewe is. En daarom laat ons ook hierdie dinge in die hande en ons bid vir ons broers en ons sisters. Ons bid vir elkeen wat u nodig het. Ons bid ook vir hulle wat buiten die kerk is, hulle wat in ons volk is, maar hulle wat ook deel van ander volke is in hierdie land, wat u nie ken nie, wat nog nie aan die hart gegryp is deur die liefde van Christus en daarom ook nie soos hy lief het nie. Laat u lig deur ons skyn, Vader, sodat u liefde wat deur ons vloei, 'n balsem sal word vir die wonde van die wêreld. Wil u dan in hierdie week ons seën. Elke broer, elke suster, elke huisgesin, elke skoolkind. Daar waar die kinders ook nog besig is met hulle eksamens, bid ons vir hulle Here dat u hulle ook sal toerus met wysheid en toewyding en deursettingsvermoë om hulle beste te lewe. Sodat hulle ook daarin vir u verheerlik. Seën ook die werksaamhede van hierdie gemeente. Sodat hierdie gemeente u in liefde en vanuit liefde sal dien in Christus se naam. Amen. Geliefdes, kom ons maak nou oop. Ons sing as antwoord op die prediking gesang 141. Ons gaan al vier die verse saam sing van gesang 141. Ons ken dit baie goed, ek gaan dit dus nie vir u voorlees nie, maar kom ons sing dit as ons persoonlike belydenis ook oor hoe ons oor die liefde nadink. Gesang 141, al vier die verse, dan bly staan ons vir die uitspreek van die seën daarna. Die Heilige Gees.